Goeiemôre, dit is Dinsdagoggend 20 Augustus 2024. Ek groet julle almal, oude gewoonte hier vanaf die walle van die Groot Rivier. En vanoggend wil ek aan die lede van die kanaal wat aangesluit het, net noem dat daar nou 'n ander vergunning ook in die proses aan die kom is, en dit is dat wanneer ek die video van die oggende klaar opgelaai het, dan gaan die lede dit kan sien en voordat dit dan teen 7:00 vir die publiek sigbaar raak. So indien ek 'n video die vorige dag sou oplaai die aand, sal lede dit kan kyk terwyl die res op die geskeduleerde tyd van 7:00 die video ontvang en kan inluister soos normaal. Dat was vanoggend so, gisteroggend so 'n klein proefloopie daarmee en dit lyk tog of dit kan werk. Maar reg, vanoggend wil ek 'n bietjie met julle gesels oor die wêreld wat so deurmekaar is en die probleme wat ons in die gesig staar, baie wyd verspreid dwars deur die wêreld. En dan kyk ons, en my onderwerp vanoggend is dan 5 sekondes voor 12:00, die doomsday klok. Nou, die eerste punt waarby ek wil stilstaan is Zimbabwe, wat die opmerking gemaak het dat Suid-Afrika moet deur 'n tweede liberation gaan. Tweede revolusie gaan of 'n nuwe revolusie gaan. Nou ons weet dat Cheikh Gowara het gesê dat in geen land was daar 'n revolusie volledig afgehandel voordat daar nie bloed gevloei het nie. En die bewering word gemaak dat hier in Suid-Afrika is ons nog te veel verbind en verbonde aan die koloniale magte van destyds, en juis daarom benodig ons dus 'n tweede fase. Nou ons sien dwars deur Afrika is daar so 'n soort van 'n opstand teen die ou koloniale magte. Burkina Faso se president Traoré, Ibrahim Traoré, hy is die een wat gesê het dat Afrika het nie die Wêreldbank, die internasionale monetaire fonds het nie Europa of Amerika nodig om te ontwikkel nie. Want sê hy, as Suid-Afrika sy eie hulpbronne ontwikkel, gaan hulle genoeg geld en fondse hê om hulle eie ding te doen, onafhanklik van Europa en of dan Amerika. Hy sê ons moet die finansiële verslawing waaraan Afrika ly moet stopgesit word. En dit is 'n redelike mondvol, en ek dink in die proses maak hierdie president van homself so iemand van 'n teken vir dinge wat vorentoe dalk daar kan skeefloop. Want ons weet hoe die groot magte in die wêreld werk. Ons weet hulle bring gewoonlik 'n soort van 'n revolusionêre groep tot stand wat aan hierdie leier teengaan. Nou ons het ook presies dieselfde ondervind in verskeidenheid van ander Afrika state, veral daar in die Sahel streek, daardie lande, Mali, Niger, waar hulle letterlik dan ook ontslaaf wou raak, maar 'n baie sterk persoon wat baie planne vir Afrika gehad het, was uit die aard van die saak Muammar Gaddafi van Libië. Muammar Gaddafi het Libië baie suksesvol regeer. Dit was 'n land waarin mense nie vir water en krag betaal het nie, waar elkeen die reg gehad het om te produseer, om te vervaardig, en waar jong getroudes selfs bonusse van die staat af ontvang het en eerste kopers van karre, voertuie ook
finansiële hulp vanaf die staat ontvang het. Nou Muammar Gaddafi is die eerste ou wat gesê het, daar moet wegbeweeg word van die petrodollar en dis die ou wat die Verenigde State van Afrika tot stand wou bring en ons weet wat op die ou einde met Muammar Gaddafi gebeur het. Die NAVO-lande het hom gebom, hulle het besluit hy is hierdie groot diktator wat sy mense mishandel en ter wille van demokrasie moes hy verwyder word want hy het te suksesvol geraak. Die gevolge is dat Libië tans verdeel is, dat daar in sekere areas burgeroorlog aan die gang is, dat die land nou opgedeel is in 'n klomp kleine groepies en geen vaste heerser het wat die land kan verenig onder een vaandel nie. Nou dit was Gaddafi, en dit was hy wat gewaarsku het. Hy het gesê, they will create the viruses themselves and sell you the antidotes. Thereafter, they will pretend to take time to find the solution when they already have it. Met ander woorde, hy het gesê, dit is die soort van lande van wie die wêreld moet vrykom, mense wat virusse daar buite uitsit en dan verkoop hulle die inenting die antidote, die inenting verkoop hulle dan aan jou en dan vat hulle nou tyd om dit te ontwikkel terwyl hulle dit eintlik reeds voor die tyd het. En Muammar Gaddafi is uitgehaal voor die COVID era aangebreek het en dis 'n baie waar ding wat hy daar gesê het. Want hier kom die Wêreldgesondheidsorganisasie en hulle verklaar dat monkeypox of die apokke nou 'n wêreldwye pandemie is. En ons moet wonder daaroor. Want monkeypox of soos hulle nou noem mpokke om nou niemand aanstoot te gee nie of apokke om niemand aanstoot te gee nie is nou tradisionele siekte wat al van die 50er jare voorkom in Afrika, in sekere dele van Afrika. En nou skielik is dit wêreldwyd en die Wêreldgesondheidsorganisasie se jongste syfers wat hulle bekend gemaak het, is dat daar is ongeveer 15.000 gevalle aangemeld in die wêreld tans, waarvan daar reeds meer as 500 dood is. Nêrens is daar bewyse hiervoor nie en ons sien video's wat begin uitkom om mense bang te maak oor hierdie monkeypokke, hierdie monkeypox. So Muammar Gaddafi was korrek toe hy gesê het met die COVID-19 virus, dan hierdie volgende virus wat dan op pad is. En 'n mens kan net wonder, wat het hulle dan met hierdie virus aangevang? Van 'n half onskadelike virus wat nie dodelik was nie, om dit skielik 'n dodelike wêreldwye verspreide pandemie te maak. Dit bring ons dan by die punt dat ons moet aanvaar dat die een wêreldorde net al hoe meer vorentoe beer op alle terreine. En ons sien hoe hulle ons haas aanval, die behoudende mense, ons tipe van mense, herhaaldelik word dit wat vir jou belangrik is, word aangeval. En ons sien dan ook met al die immigrante wat Europa binnestroom en oor die suidelike grens van Amerika binnegaan. En dan kry jy mens berigte soos hierdie kerke in Duitsland wat onverklaarbaar aan die brand raak en een na die ander afgebrand word. Wat vir ons ook daarop wys dat selfs dit wat vir ons waardevol is, dit wat vir die westerling waardevol is en
Ek weet nie of die Duitsers eintlik vrees dit nog kerk toe gaan nie, maar die kerk het baie simboliese waarde en dit is wat nou onverklaarbaar aan die brand raak. En ons kan onsself maar net die vraag vra, word dit doelbewus gedoen? Is dit georkestreer? Is dit maar net nog 'n poging om iets van ons af te breek en skade te berokken? Die volgende ding is natuurlik die oorlog in Rusland, tussen Rusland en Oekraïne. Ons het gesien hoe hulle hierdie ding hier van 2008 af opgesit het in 2014, die coup d'état uitgevoer het, 'n pro-westerse regering daar gestel het, wat vandag een af daarop uit was om die Russiese invloed in die ooste van Oekraïne uit te wis. Dit het uiteindelik gelei tot die inval deur Rusland in 2022. Maar hulle het nie verwag dat die Russiese ekonomie gaan staande bly nie en teen alle verwagtinge het die Russiese ekonomie gegroei tot die 5de grootste tans ter wêreld. Terwyl 'n land soos Duitsland in 'n resessie inbeweeg en nie genoeg geld het om enige verdere bydrae tot hierdie oorlog te maak nie. Dan sien ons dan ook volgende is hier in die Midde-Ooste. Ons sien al hoe meer berigte van ontploffings, brande wat binne in Tel Aviv in Israel uitbreek, wat vir ons sê dat daar word tans heewiglik geeskaleer ook in die Midde-Ooste. En met die Kursk-inval in Rusland is dit asof die hele proses gedruk word om so gauw as moontlik oor te beweeg dat daar uit die provokasie het sekere aksies moet plaasvind, soos uitlokking vir Rusland om wel 'n kernwapen te gebruik, wat dan vir die Weste die verskoning sal bied om te weerwraak aanvalle uit te voer. In Amerika self is dinge lekker deur mekaar met Kamala Harris, wat ewe skielik nou groot bekommernis onder die demokrate veroorsaak as gevolg van 'n drankprobleem volgens die media. Nou ja, ons moet maar net daaroor wonder, want dit was Kamala Harris wat gesê het onder andere dat hulle moet ook die bevolking in die wêreld verminder, wat natuurlik deel is van die een wêreldorde se agendas, die vermindering van die bevolkings, wat dan gedoen word deur oorlog, deur pestilensies, die virusse en dit wat hulle vir jou inspuit op die ou einde van die dag, wat baie skade dan kan veroorsaak. Intussen word daar deur sekere politici dit duidelik gestel dat Donald Trump op die 18de September tronk toegestuur gaan word vir 'n skuldig bevinding wat nie volgens die regstelsel korrek hanteer was nie, maar wat toegelaat is om voort te gaan, die regstelsel wat geweaponized is, wat gebruik word om verkiesingsinmenging mee te doen. En as Donald Trump tronk toe gaan op die 18de September, nou gerugte wil het hee dat hulle reeds deel van die tronk in Riker Island vir hom voorberei, waar hy dan nou heen moet vertrek. Ander mense sê nee, hy sal net 'n opgeskorte vonnis kry, of hy sal huisarrest kry, of wat ook al. Die feit van die saak is, hy loop voor, ver voor in die verkiesingsstryd met die aanloop tot die verkiesing op die 5de November hierdie jaar. So met minder as 3 maande weg van hulle verkiesing af, sit ons nou in 'n situasie waar hierdie aksie dalk net die hele appelkar in Amerika kan omverwerp. So op alle vlakke is daar 'n aanslag. Oral is dinge besig om skeef te loop.
As Kamala Harris en Walz, haar visiepresident, maat, as hulle die verkiesing wen, sal dit die einde wees van Amerika soos ons dit ken. Die kenners waarskie daarteen, dit sal tot verdere oorloë lei, dit sal tot verdere wêreldwye agteruitgang lei en sal tot verdere aanslae op behoudendes lei. Dit beteken dat die volle agenda van die een wêreldorde dan geïmplementeer sal word indien Kamala Harris die verkiesing wen. Sy maak egter nie verkiesingstoesprake nie, sy reis nie regtig rond nie, daar word videootjies gemaak en ons het nou al uitgevang hoe sy van 'n vliegtuig afklim en waar daar skare mense is wat haar ontmoet, maar in die refleksie van die vliegtuig is daar nie 'n enkele mens nie. So hulle gebruik AI om 'n goeie beeld van haar te probeer skep, maar al hoe meer demokrate besef dat sy 'n struikelblok eerder as 'n aanwins gaan wees in die verkiesing. En dit gesê, as Donald Trump tot president gekies word terwyl hy in die tronk sit, sit Amerika met 'n geweldige internasionale statusprobleem. Ons is duidelik op die rand van 'n volskaalse wêreldoorlog. Baie mense wonder hoekom fokus ek op die res van die wêreld ook. En dis eintlik eenvoudig, want die res van die wêreld beïnvloed vir ons hier in Suid-Afrika. En dit wat daar gebeur, gaan 'n rol hier by ons speel. Dus hoekom ek dit fyn dophou, hoekom ek dit probeer ontleed so goed as kan. Maar dit is ook belangrik om te besef die implikasies van sekere aksies wat kan plaasvind. En 90%, 95% van mense in Suid-Afrika sal sê, wel, hulle is gelukkig met die demokrate, hulle sal nie omgee onder Kamala Harris te dien nie, nie onder haar te dien nie, maar dat sy die president van Amerika is nie. Maar al daai reëls, regulasies, wokeness en goed word op die een of ander wyse in Suid-Afrika en ander lande in die wêreld uitgevoer. Terwyl ons sien, Afrika is besig om teen die ou orde te draai. 'n Hele Afrika se lande is besig om na die ooste uit te ry, weg te beweeg van die weste, weg te beweeg van Europa en Amerika. En ons moet begin verstaan waaroor gaan dit en begin besef wat gaan die beste vir ons wees. As ons dan sê ons is 'n neutrale land, moet ons meer neutraal wees ten opsigte van die Oosblok en die Wesblok en dit wat ons teenoor wie en wat kwytraak. Maar 'n invloed gaan dit definitief op ons hê. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek gesels dan môreoggend selfde tyd weer met julle. Mooi loop.